Hoi daar, vandag vir geskiedenis gesels ons 'n bietjie oor Frederik Corsten. Frederik Corsten, die eerste besigheidsman van Port Elizabeth. Frederik Corsten is in 1773 in Nederland gebore. In 1796 het hy as 'n jong man in die Kaap aangekom. Hy was 'n sekadet op 'n skip. Hy het in 1798 met Maria Hoets getrou. In 1812 het hy na die Ooskaap teruggekeer en hom in Algoabaai, Port Elizabeth, gevestig. Onthou, ons het reeds 'n ander naam heidaglik. Hy het die plaas Papenkuilsfontein in die Papenkuil riviervallei gekoop. Dit is naby die huidige Algoa Park, basies daar waar Young Park nou is. Hy was 'n baie goeie entrepreneur en het baie verskillende besighede begin. Kom ons kyk na 'n paar: soutwerke, beesboerdery, gesoute beesvleis, die maak van vaat om vleis in te stoor, leerlooiery, 'n meel om graan te maal, 'n winkel om ingevoerde goedere te koop en te verkoop, skaapboerdery vir wol, walvis en robbejag in Algoabaai. Sy plaashuis was baie mooi en sy vrou Maria het 'n pragtige tuin aangelê wat deur almal bewonder is. Hy het baie ryk geword en het baie belangrike vriende gehad. Hy het gereeld groot partytjies by sy pragtige huis gehou. Kaptein Francis Ewart en 'n ander vriend Piet Retief het gereeld hierdie partytjies bygewoon. Corsten het sy plaas se naam later na Craddock-plek verander, na sy vriend Sir John Craddock, wat daardie tyd die goewerneur was. Corsten het in 1839 gesterf toe hy 66 jaar oud was en is op sy eie plaas begrawe. In 1853 is van sy eiendom aan die regering verkoop vir die Corsten woonbuurt. Ongelukkig het die pragtige plaashuis in 1909 afgebrand. Vandag is nog net die fondasie en laa muurtjie sigbaar. Die ou meel is net 'n hoopie klippe. Selfs die familie begrafplaas is verwoes. Kom ons kyk na aktiwiteit 4. Hulle vra vir jou om die volgende besighede wat aan Frederik behoort het te benoem. 1 is 'n beesboerdery, 2 die maak van vate, 3 skaapboerdery, 4 walvisjag en die laaste een is 'n meel om graan te maal. En dit is al oor Frederik Corsten vir vandag.